啊？诶？诶？哦？En hier is die hoofletters, die baas van die plaas. A, E, E, O, E. Dit is baie belangrijk om te weten hoe die hoofletters lyk, want alle sinne begin altijd met de hoofletter en so ook name. Nou dat jy jou klinkers baie goed ken, gaan ons 'n bietjie begin om van die medeklinkers in te oefen. Jy ken hulle al, ons gaan hulle net inskerp. Jy kan ook gerus na al die stories gaan kyk van hierdie letters. Dis om 'n groot pret. Ek sal die skakel in die video hieronder plaas. Moet en moenie. Nadia nar. Die rus van Rusland. Gaan vaar saam met Victor en Vincent Viking. Weet jy wie, wat en waar is Winnie en Wendy? En hier is die hoofletters. Ewe belangrik vir die begin van sinne as ook name. Tyd om hierdie medeklinkers in te oefen. Sommer lekker lawwe nonsenswoorde. Ma, me, me, mo, m, na, ne, ne, no, ne, ra, re, re, ro, re, fa, fe, fe, fo, fe, va, ve, ve, vo, ve. Nou verregte egte woorde, want klanke maak woorde. Soms is hulle bietjie nonsens woorde, maar jy kan nou al die regtes lees. Kom ons gaan kyk. Klank en lees. M-a-n, man. N, e, s, nes. R, a, k, rak. F, a, n, fan. W, a, t, wat. M, e, t, met. N, e, s, nes. R, e, f, rif. R, fir. W, e, n, wen. M, o, t, mot. N, e, l, nul. R, e, s, rus. F, e, l, ful. W, o, l, wol. Om jou woorde te klank is baie belangrik. Sodoende sien jy precies uit watter klankies elke woord bestaan. Maar later is dit belangrik dat jy die woord as
se eenheid sien. Kom ek wys vir jou, hoe kan jy dit oefen? In die klas, met jou woordkaarte. Sit jou hoopie woordkaarte reg voor jou neer, almal op mekaar. Maak gou seker, al jou woorde is regop, nie onderste bo nie. Lees jou eerste woordkaart. Man. Haal hom van die hoopie af en sit hom langs die hoopie. So jy gaan eintlik 'n volgende hoopie maak. Lees nou jou volgende woord. Nes. Lig hom op en sit hom op die hoopie wat jy klaar gelees het. Rak. Van. Wat. Daar sê, jy het nou jou hele hoopie woorde gelees en jy kan hulle sommer al lees sonder om te klank. Goed gedoen. Jy oefen hard. Oefen elke dag om jou woorde en sinne hardop te lees.